Volgens navorsing is die 5 mees pynvolste ervarings in die wêreld: 1. Shampoo in die oog. 2. Wanneer 'n perd jou teen die keel skop. 3. Wanneer iemand 'n PlayStation remote teen jou oor gooi. 4. Wanneer die polisieman jou met peper gooi. Nee, ek bedoel nie pepperspray nie. Ek bedoel wanneer die polisieman jou fisies met 'n potjie peper teen die knie gooi. En dan die seerste seer in die wêreld is 'n break-up. Ons almal was al daar, ons almal was al deel van een, ons almal het al iemand se hart gebreek en ons almal se hart is al ten minste een keer gebreek. Either way, dit suck. Ek ken daai pyn. Om met iemand uit te maak is 'n delikate proses en jy moet fyn beplan. So ek gaan vir jou 3 plekke gee waarheen jy nie iemand moet vat om met hulle uit te maak nie. Eerstens by die flieks. O nee, jy maak nie met iemand uit by 'n fliek nie. Hoekom? Want flieks is duur. Dis 'n baie onekonomiese plek om iemand se hart te breek. Want nou het jy uitgemaak terwyl die voorskou nog aan die gang was. Dan huil sy die hele movie deur, die hele fliek judge jou, want hoekom sal hy die meisie huil deur Minions? Weet jy hoe moeilik is dit om 'n ernstige gesprek te hê met cream cheese en chive sout tussen jou tande? Want nou moet jy uitmaak en jy moet verduidelik hoekom jy wil uitmaak, maar dan het jy 'n breinvries van die slashpappie. Onprakties. Maar as jy regtig nie kan wag nie, vat dan na 'n fliek toe soos The Notebook of The Fault in Our Stars. Want dan weet jy sy gaan huil oor die movie ook. Dan hoef jy nie heeltemal so sleg te voel nie. Plesier. Tweedens, jy vat nooit iemand na 'n restaurant toe om met hulle uit te maak nie. Want by 'n restaurant gaan jy 'n scene maak. Want almal in die restaurant gaan jou judge, want hoekom los jy 'n meisie by 'n restaurant? Ander mense wat verbystap gaan jou judge, want hoekom los jy 'n meisie by 'n wimpie? Jy gaan net niemand kan happy hou nie. Met enige break-up is daar 'n bekleierery. So julle gaan beklei oor hoekom julle uitmaak. En dan as julle eers besluit hoekom julle wil uitmaak, gaan julle beklei oor wie gaan die rekening betaal. Want tegnies het jy al gevra om saam met jou te kom eet, maar jy het geweet jy gaan ook uitmaak, so dit was nie cool van jou nie. So wie betaal? Moet jy betaal? Emosionele damage control want jy het net 'n hart gebreek, maar jy het laas besluit sy moet betaal want dit is haar beurt om te betaal vir ete. So wie betaal? Dan sit jy 'n fight oor die rekening. En weet jy hoe moeilik is dit om 'n ernstige gesprek te hê met wimpie tomatiesous oral oor jou lippe? As jy dan moet uitmaak met iemand by 'n restaurant, maak seker jy doen dit wanneer die hoofgereg kom. Hoekom? Want dan bestel jy net 'n ekstra bakkie eie. Want as almal vir julle kyk en gaan, hoekom huil sy? Hoekom huil sy? Dan kan jy gaan, dis 'n bietjie eie, daar's te veel eie in die kos. Hou weer die bakkie op. Plesier. En dan die laaste plek waar jy nie iemand se hart breek nie, is 'n hospitaal nadat sy nou net 'n operasie gekry het. Kyk, met 'n break-up wil jy jouself verduidelik, jou stem gaan harder raak, jou liggaam begin beklei. En hospitale is gewoonlik stil. So jy kan nie jouself express nie. Hey, ek dink nie dit gaan meer werk nie. Hoekom nie? Man, dis nie jy nie, dis jou pa. My pa is die rede hoekom jy werk het. Dit gaan nie oor jou pa nie, dit gaan oor ons. Sien wat ek bedoel? Dit gaan nie werk nie. Jy moet jou stem lig en verduidelik wat aangaan. Plus, dis unfair teenoor haar. Want wat as sy agter jou aanloop? Wat moet sy doen? Met 'n loopraam? Daar so die hospitaal se gange afgaan met die drip in haar arm? Kom on, dis unfair. Jy's beter as dit. Ek hoop hierdie video kon jou help. Het jy nie iemand se hart breek op daai plek nie, maar eerder op 'n ander veilige plek soos oor WhatsApp of oor jou Facebook status. Plesier.